Welkom by jou PAASNAWEEK weervoorspelling gebring deur Laeveld Agrochem. In die doringsarea sê JP de Villiers vir ons is dit 'n soggens mistig en 'n koelerig. Die wingerde is ook mooi besig om te verkleur. Dit lyk byna soos 'n lappies kombers. En dan wil die Woks weer en Laeveld Agrochem span ook elkeen van julle 'n geseënde PAASNAWEEK toewens. Vat bietjie tyd om stil te raak saam met die familie en onthou waaroor dit regtig gaan. Sit sommer die foon af. Maar eers nadat ek vir jou gewys het, hoe lyk jou PAASNAWEEK weervoorspelling? Dit gaan 'n lieflike sonskyn en warm tot baie warm 'n goeie Vrydag wees vir die oostelike gebiede van die land, maar ons het hierdie ijskoue lugmassa wat Suid-Afrika nader. Hy gaan die komende lang naweek heelwat koeler weer inbring, veral vir die Kaapprovinsies. En dit beteken net een ding, daar is 'n koue front op pad. Hier kan ons daai front sien op ons reënvoorspelling, maar voor die front gaan dit vinnig warm word oor Suid-Afrika op goeie Vrydag, enkele donderbuie moontlik hier oor die binneland. Die front sal Vrydag middag die Suidweskus bereik, reën versprei oor dele van die Weskaap en allangs die Suidkus. En oornag tot Saterdag gaan dan landig vloei agter die front nog reën inbring vir dele van die Weskaap, later die Suidkus en 'n band versperde donderbuie gaan beweeg oor Noordwes die Vrystaat, dele van die Ooskaap en KwaZulu-Natal bereik. En dan teen 'n Sondag verwag ons 'n storm weer veral hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Daai front gaan 'n trog help om reën en donderbuie af te stoot oor die Vrystaat, dele van die Ooskaap en later KwaZulu-Natal ook bereik en daai bandstorm weer gaan teen 'n familiedag Gauteng bereik. Asook groot gedeeltes van die Hoofveld en die res van KwaZulu-Natal met 'n sterk aanlandige suidwestewind agter daai koue front. Hier is jou opsomming wat jy kan verwag op goeie Vrydag, reën oor die suidweste as gevolg van daai front, net enkele donderbuie moontlik hier in dele van die Vrystaat en die Ooskaap met 'n skraal kans vir die binneland en droog en baie warm oor die verre noordooste. Teen Saterdag gaan 'n band versprei donderbuie strek oor Noordwes die Vrystaat, reënerige weer vir die kusgebiede van die Ooskaap. Donderbuie gaan opsteek oor die ooste en later ook KwaZulu-Natal bereik. En dan teen Sondag as gevolg van daai trog en daai koue front wat help, verwag ons 'n band reën en donderbuie hier oor die sentrale gebiede van Suid-Afrika. Hulle gaan ook beweeg oor die Ooskaap en dele van KwaZulu-Natal. Hier in die pink kleur asook daar in dele van KwaZulu-Natal het die weerdiens klaar 'n waarskuwing uitgereik vir die moontlikheid van hewige donderstorms wat kan lei na swaar reën asook hail en stormwind. En dan sal die storm weer oos beweeg maandag. Hier kan ons sien waar lê daai pinkel nou oor Gauteng, dele van Limpopo, Mpumalanga en KwaZulu-Natal. Dit gaan 'n heelwat 'n kouer bewolkte en reënerige dag wees met storms en donderbuie aan en af. So ek dink dit is die perfekte verskoning om die dag te spandeer saam met familie, somme pannekoek te bak en ook samesyn te geniet. Hier is jou temperature vir goeie Vrydag. Dit is heelwat koeler as vol van daai koue front in die weste, maar warm tot baie warm oor die res van Suid-Afrika. Saterdag sal die koeler weer versprei hier oor dele van die Noord-Weskaap en allangs die Suidkus. Dis ook 'n koeler dag vir die Ooskaap, maar steeds baie warm in die Laagveld en warm tot baie warm in Gauteng. Nog 'n koelerige dag Sondag vir die Weskaap en 'n koue weer vir dele van die Ooskaap. Dis ook koeler dan in Noordwes die Vrystaat en steeds meestal sonnig en baie warm in die Laagveld. Ek wil net ook vinnig ons minimum temperature wys. Volgende week maandag op familiedag gaan dit ysig koud wees agter daai koue front. Temperature kan daal tot 'n vriesvlak hier in dele van die Karoo, Sutherland net 0 grade die oggend en dit kan ook heel moontlik die oggend wees met die eerste wydverspreide ryp in plekke veral oor die westelike binneland. En dan die middag, ons kan sien dit 'n bly koel in die groenskakering oor die westelike en suidelike gebiede van Suid-Afrika. Koeler weer bereik ook Gauteng waar dit 'n bewolkte en reënerige dag gaan wees met net 21 grade in Johannesburg. Wel, dis al van my. Onweer of mooi weer, mag julle geseënde PAASNAWEEK hê. Laeveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.